Kwadraatsvoltooiing, met deur die kwadrate voltooi. As ons werk met kwadraatsvoltooiinge, werk ons met hierdie formule van x is gelyk aan minus b plus minus die vierkantswortel van b kwadraat minus 4ac op 2a. Nou as jy hier het ek sommer vir jou die stappe neergeskryf wat jy moet volg. Jy heel eerste skryf jy jou vergelyking in daai vorm. Jy moet 'n 3-term skryf, 'n regte kwadratiese formule. As hulle sê kwadraatsvoltooiing en jy het hakkies of iets, jy moet hom eers in daai formule kry van ax kwadraat plus bx plus c is gelyk aan 0. Dan gebruik jy jou formule, maar jou formule het jy mos 'n plus en 'n minus voor jou vierkantswortel. En dan doen jy net jou substitusies in die b. B is mos daar, en onthou, die teken gaan saam met die numeriese getal. Soos dis minus b, soos dis minus plus 4. Jy daar tussen die hakkies moet eintlik 'n plus 4 staan. Ek het dit nou nie daar geskryf nie, maar ek het vir jou daar geskryf. En dan plus vierkantswortel van 4 kwadraat minus 4, dis die deel van die formule mos nou, maal met 2 maal met minus 8 en dan gedeel deur 2 maal a, in daai geval is dit 2. Dan kry jy daar 'n numeriese waarde. Nou dan dieselfde doen jy vir die minus gedeelte van jou formule, kwadraatvoltooiing se formule. Dan doen jy dit vir die minus afdeling ook en jy kry 'n numeriese waarde. Nou as jy dis hy stap 3 en 4 is die substitusies, dan jy moet onthou, die een is 'n plus, die een is 'n minus. Dan bereken jy die x se twee waardes, want onthou, ons doen kwadraatsvoltooiing, wat beteken ons gaan twee waardes van x moet kry. Dan kry jy jou twee waardes van x, daai waarde en daai waarde. Ek het nou nie 'n kalkulator hier wat dit kan doen nie. En nou jou stap 5 gaan net wees toets jou waardes. Met ander woorde, sê nou maar jy het hier gekry x is gelyk aan 5 en hier het jy gekry x is gelyk aan 3. Dan vat jy daai formule daar van jou en in die plek van die x sit jy 'n 5 en jy kyk of hy gelyk is aan 0. En in die plek van die x sit jy 3 en kyk of hy gelyk is aan 0. As dit 0 is, dan het jy die waardes van die x bepaal deur kwadraatsvoltooiing. OK, ek hoop dit maak sin. Kyk net na hierdie stappe. Ek het weer hierdie stappe, hierdie 5 stappe. Volg net die stappe.